Aan die begin van 'n nuwe jaar en selfs aan die begin van 'n nuwe dag is daar nuwe uitdagings. En partykeer kan ek voel, "Jesus, ek is te klein vir hierdie uitdaging." Dawid was so klein. Hy was maar 'n seentjie toe hy die groot Goliat moes verslaan. Wat doen Dawid? Dawid het geweet God is altyd by hom. Hy dood eenvoudig klippies by die rivier gaan optel en met 'n klein klippie met sy slingervel die reus gegooi en hy was morsdood. Ek wonder, wat is jou uitdagings vandag en voel jy dalk ook te klein? Die klippie was nie spesiaal nie. Dawid se verhouding met God was spesiaal, want Dawid het geweet God is die een wat die krag het. Dit hoef nie van hom af te kom nie. Dan skryf Dawid in Psalm 27, hy sê, "Die Here is my lig en my redder. Vir wie sal ek bang wees? Die Here is my toevlug. Vir wie sal ek vrees?" Jy hoef ook vir niemand te vrees nie. Kom ons bid saam. Here Jesus, ek is partykeer voel ek te klein en ek is bang vir uitdagings, maar omdat ek weet U is by my en omdat ek staat maak op U krag, weet ek U krag sal deur my iets baie groter doen as wat ek kan doen. Amen.